In die middel van Suid-Afrika, in die Bo-Karoo streek, langs die Oranje rivier, in die plattelandse Afrikaner gemeenskap van Orania, bou Bo-Karoo Opleiding aan vryheid deur opleiding en arbeid. Met hierdie nuwe kenteken word ons karaktertrekke soos volg uitgebeeld. Die oranje gloed dui op ons vryheid hier in Orania. Die grou-grys kleur dui op die klipharde bouwerk wat hier plaasvind. Die olyfgroen is simbolies vir groei en ons Christelike geloof. Die sandkleur dui op die Karoo, asook die oewer van die Oranje rivier. En die pruimpers simboliseer die adellikheid van alle arbeid. BKO bou in ons gemeenskap deur studente met 'n Christelike fondasie toe te rus binne 'n veilige en beskermende omgewing vir 'n vrye en hoopvolle toekoms deur gehalteopleiding en arbeid te bied. Skep saam moed en werk aan 'n hoopvolle toekoms by BKO. Vryheid deur opleiding en arbeid.